Ek groet u weer in die lieflike naam van ons Here Jesus Christus. Baie dankie dat u ingeskakel het om saam met my om die woord van die Here te sit. Soos wat ek baie keer sê, elke keer sê, Jesus Christus is die hoof van die kerk. Hy is die baas van die plaas. Hy het met sy kosbare bloed betaal sodat elke mens op hierdie aarde gered kan word. Dis nie nodig dat enige mens verlore hoef te gaan nie. Dis nie nodig dat enige mens hel toe hoef te gaan nie. Elke mens het 'n besluit en is werklik 'n dwaas wat 'n dwaase besluit neem nadat die volle prys betaal is vir jou redding, bevryding, verlossing en wat nog steeds die verkeerde besluit neem om nie gebruik te maak daarvan nie. Alright, ek glo met my hele hart die genade en die vrede van die Here vermeerder vir elke een wat saam met my na hierdie opname luister. Ek het die vorige keer afgesluit en daarop gewys dat die genade en die vrede van die Here, wat baie belangrik is, die genade van God en die vrede van die Here, is vir ons almal baie meer belangrik as pap en vleis, of snoek en betats. Die genade van die Here en die vrede moet altyd deur vir ons vermeerder. En die woord van God groei nie. Die Bybel praat in Handeling, hy sê die woord van die Here het gegroei en kragtig toegeneem. Die woord van die Here groei nie in die boekrak of in die Bybel hier op die bedkassie nie. Die woord van die Here groei in jou hart. En wanneer jy die woord van die Here toelaat en uitleef, dan vind groei plaas. Is baie belangrik dat dit sal verstaan. En ek het laasweek met die beginne praat, ek praat oor die taal van die nuwe skepsel. En die belangrikste woord, die eerste baie belangrike woord wat ons moet leer, is die woord vrede. Vrede, want dis die woord wat Jesus gebruik het, toe hy die eerste keer met sy mense gepraat het, toe hy die dode opgestaan het. En dis belangrik dat ons versigtig sal wees wat ons hoor. Die Bybel sê, die geloof kom deur die gehoor en die gehoor kom deur die woord van God. En verder moet ons verstaan, ons is almal 'n produk van wat ons gehoor het. Ons almal is 'n produk van wat ons gehoor het. Jesus sê in Lukas die 8ste hoofstuk, vers 18, hy sê, pas dan op wat julle hoor, want die wat het, vir hom sal bygevoeg word, en hy sal oorvloed hê. Maar die wat nie het nie, van hom sal ook weggeneem word, dit wat hy dink hy het. Met ander woorde, volgens daardie skrifgedeelte, kan die goedes waarna jy luister, die goed wat jy hoor, kan jou in elke opsig ryker of armer maak. Is daarom lewensbelangrik dat ons reg sal hoor en dat ons die taal van God sal aanleer. Want die taal van die Here maak mense gesond, die taal van die Here seën, maak mense effektief, doeltreffend in elke opsig. En ons moet blootgestel word aan die woord van die Here, want die woord van God, en ons moet aan die woord van God 'n stem gee. Ons moet praat soos die Here praat. Petrus sê, 1 Petrus die 4de hoofstuk, as iemand spreek, laat dit wees soos woorde van God. As iemand dien, laat dit wees soos uit die krag wat God verleen. Dit is baie belangrik dat ons, wie ook al praat, hy sê as iemand spreek, nie as die predikante of die pastore of die dominee spreek nie, as iemand, elke een van ons is by God iemand. En as ons praat, moet dit wees soos die woorde van God. As hulle byvoorbeeld sê, die rand se waarde het geval en die rentekoers gaan op en die vleisprys gaan op en al hierdie goedes, dan moet ons nie sê wat die koerante sê nie. En ons moet nie sê wat die nuusmedia sê nie. Ons moet sê wat God sê. Dit wat ons sê, wat ons moet sê oor die vleisprys wat hoog is en die petrolprys wat hoog is en die klomp mense wat hulle werk gaan verloor. Ons moet sê wat God sê daaroor. Wat sê God daaroor?
Hy sê, geen onheil sal ons tref, en geen plaag sal naby ons tent kom nie, want hy sal sy engele aangaande ons bevel gee, om ons te bewaar op alles weer. Die Bybel sê, die Here is ons herder, niks sal ons ontbreek nie, en hy sal vir ons sorg elke dag. Wanneer die onrus dreig en die geweld dreig, moet ons nie vir mekaar sê, nou is die duiwel los en nou maak almal net wat hulle wil nie. Ons moet sê wat God sê. God sê, ek is julle bewaarder wat nooit sluimer of slaap nie. Dit is belangrik dat ons sal sê wat die Here sê vir mekaar en vir onsself. Daaroor is dit belangrik dat ons sal oppas wat ons hoor. En daaroor moet ons die taal van die nuwe skepsel aanleer. Die Bybel sê, Jakobus 1 vers 19, hy sê, so dan my geliefde broeders, elke mens, nie net sommige nie, elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toornig te word. Nou, weet jy waarom het 'n mens 2 ore gekry en 1 mond, sodat jy 2 keer meer moet luister as wat jy moet praat. Is belangrik. En as dit belangrik is dat ons sal oppas wat ons hoor. Ek meen Jesus sê pas op wat jy hoor. As dit belangrik is dat ons sal oppas wat ons hoor, is dit verseker ewe belangrik om op te pas wat jy sê. Is lewensbelangrik. Want Jesus het gesê, hy sê, want as ons dit wat ons hoor, dit wat ons luister, dis die goed wat ons glo, en dis die goed wat ons praat, en Jesus het gesê, julle sal verkry net wat julle sê, is baie belangrik. Kom ons kyk na 'n paar goed, 'n paar manne van God, wat in die Bybel gepraat het, oor die belangrikheid van woorde. 'n Prediker 5 vers 1 sê, wees nie haastig met jou mond nie, en laat jou hart nie gou 'n woord uitbring voor die aangesig van die Here nie, want God is in die hemel, en jy is op die aarde, daarom moet jou woorde min wees. Op die baie bekende Salomo sê, dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Is belangrik dat ons sal weet, dat die vrug en die produk waarmee ons vandag opgeskeep sit, en wat vandag vir ons 'n probleem is, of wat ons vandag geniet, is die produk wat gelewer is van die gepratery van ons oor 'n baie lang tyd. So die Here alleen besit die vermoë om vir woorde 'n liggaam te gee. God alleen besit die vermoë om vir elke woord 'n liggaam te gee. En ons moet verstaan dat alles wat ons sien, was eers 'n woord gewees. Luister mooi. Elke sukses, elke oorwinning, elke deurbraak, elke oes was eers woorde gewees. Net so was elke mislukking, elke misoes, elke ramp, elke verkrachting was ook eers 'n woord gewees, wat mense gebly praat het, en toe het dit 'n woord geword. Nou, ons moet verstaan, die Bybel sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en alle dinge het ontstaan uit die woord, en sonder die woord het geen ding ontstaan wat ontstaan het nie. Ons moet dit verstaan. En vandag, en ons moet verstaan, dat die Bybel sê, God, al die goed wat geskape is, die bome en die plante en die see en die visse en alles, en die natuur en alles, het God, is woorde wat God uitgespreek het. So alles wat geskape is, het God geskape. Maar die goed wat geskape is met 'n woord, moet ook in stand gehou word met 'n woord. Met ander woorde, dit is die mens, wat God se medewerkers op hierdie aarde is, wat die woorde moet uitspreek, waarmee die goed in stand gehou moet word, wat God geskep het met sy woorde. Dis belangrik,
dat ons dit sal verstaan, daaroor word ons genoem medewerkers van die Here. Baie keer praat mense en sê hulle hoe dat hulle vir die Here werk. Maar die regte storie is nie verkeerd om te sê, ons werk vir die Here nie. Maar die werklike storie is, ons werk nie net vir die Here nie, maar ons werk ook saam met die Here. En die Here het alles geskep met 'n woord, die Vader, en Jesus Christus het tydens sy aardse bediening, het hy die winde stil gemaak met 'n woord, hy het die duiwels uitgedryf met 'n woord, hy het siekes gesond gemaak met 'n woord, en so het hy gewerk met woorde, soos wat die Vader gewerk het met woorde, en soos wat, en hy sê, Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Met ander woorde, ons moet ook woorde gebruik om goeders in stand te kry en om tot stand te bring en in stand te hou. Is baie belangrik. Kom ons kyk, wat sê Jesus in Matteus die 12de hoofstuk vanaf vers 33. Julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg. Want aan die vrugte word die boom geken. Nou, as ons net daardie stukkie lees, dan is mense geneig om te dink, Jesus praat van goed wat jy sien. Hy sê die boom word geken aan sy vrugte. Dan is mense geneig om te dink, dis goed wat jy kan sien met jou oë. Maar nou verduidelik hy verder. Hy sê addergeslag, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Dan antwoord hy die vraag. Hy sê, want uit die oorvloed van die hart praat die mond. As hy sê, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Dan moet ons weet, jy kan daai vraag vra op twee maniere. Jy kan dit na twee maniere daarna kyk. Die eerste ding is, jy kan vra, weet, soos wat ek het eendag preek ek op 'n konferensie, en daar's baie geestelike leiers en van alle denominasies en kerke, en hier sit 'n dominee by die eerste ry. Nou lees ek die, en ek sê, jy kan dit op twee maniere, kan jy die skrif verduidelik. En die eerste manier is, ek gee die dominee so klap, so teen sy wang, ek sê, as ek die man klap, ek sê, kan sy vriende vir my vra, hoe kan jy dit doen? En dan kan ek dan hoef ek hom net weer te klap om te sê, dis hoe ek het doen. Ok, ek word nie kwaad vir die dominee nie, ek het hom net gedemonstreer. Ek sê maar die ander manier, dit is die manier hoe Jesus vra, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Hy sê, want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Jy kan nie, die ander manier om dit te vra is, hoe kan jy Kaap toe loop in een dag met die voet? Dis nie moontlik nie. En Jesus sê hierso, julle kan nie iets anders praat as waarvan jou hart vol is nie. Dis onmoontlik om iets anders te sê of iets anders te praat as waarvan jou hart vol is. Kom ons lees verder. Hy sê addergeslag, kom ons lees net weer vers 34. Addergeslag, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Dan sê hy, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn, en die slegte mens bring uit die slegte skat slegte dinge tevoorskyn. Luister mooi. Ons weet, daar kan tog niks anders as woorde in jou hart ingaan of by jou hart uitkom nie. Niks anders as woorde nie. Maar Jesus het die vermoë, onthou nou mooi, Jesus word genoem die woord van God. En as daar iemand is wat presies weet die krag, die gevaar, die belangrikheid van woorde, is dit hy. Nou het hy die vermoë om al klaar die dinge te sien wat die woorde gaan word. Hy sê, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn. En die slegte mens bring die slegte skat slegte dinge tevoorskyn. So, hy kan, as hy hoor wat mense praat,
dan weet hy al klaar wat gaan dit produseer. Dit gaan voorspoed produseer, dit gaan ramp produseer, dit gaan oorwinning produseer, dit gaan hartseer produseer. Hy weet dit al klaar. Nou sê hy, maar ek sê vir julle, dat van elke ydelle woord wat die mense praat, daarvan moet hy rekenskap gee in die oordeelsdag, want uit jou woorde sal jy geregverdig word, en uit jou woorde sal jy geoordeel word. Dis baie belangrik, dat ons dit sal verstaan. So woorde, ons moet verstaan, dat die woorde wat ons praat, is lewensbelangrik. En dit kan bou of dit kan breek. Dit kan 'n treurige gevolg hê, of dit kan goed wees, om mense te help, om mense te bou, om mense te seën. Nou, kom ons kyk nou nog iets. Jesus sê op 'n ander plek, hy sê, julle moet sout in julle hê, en vrede hou met mekaar. Op 'n ander plek sê die Bybel, in Kolossense 4, vers 6, laat julle woorde altyd aangenaam wees, met sout besprinkel. Met ander woorde, dit wat jy sê, moet die vermoë hê om smaak te gee, en dit moet die vermoë hê om die kwaad en die verderf teë te werk. Dis wat moet gebeur. En die woorde wat ons praat, moet genesing bring. Dit moet die kwaad teëwerk. Dit moet geweld afbreek. En dit moet vrede bring. Amen. Nou, kom ons kyk wat sê Jesus verder. Hy sê in Matteus die 15de hoofstuk, vers 10. Ek praat met u oor die taal van die nuwe skepsel. Matteus die 15de hoofstuk, vers 10. En hy het die skare na hom geroep en vir hulle gesê, luister en verstaan, met 'n uitroepteken. So hy so ernstig oor dit, wat hy nou wil praat, dat hy dit uitroep. Nie wat in die mond ingaan, maak die mens onrein nie, maar wat uit die mond uitgaan, dit maak die mens onrein. Daarop kom sy disippels nader en sê vir hom, weet u dat die fariseërs, toe hulle die woord hoor, aanstoot geneem het? Nou ek wil net hê jy moet verstaan, die fariseërs was die godsdienstige mense van sy dag. Die fariseërs het die kerk soort van verteenwoordig. Die godsdienstige mense verteenwoordig. Die fariseërs. Ok, nou sê hy, weet u, dat die disippels sê, weet u dat die fariseërs, toe hulle die woord hoor, aanstoot geneem het? Nou ons het in die kerkewêreld het ons 'n woord gebruik, ons het die oud stryd gevat. Nou eintlik sê hulle vir Jesus, die kerkmense het stryd gevat oor dit wat u gesê het, dat nie dit wat by die mense mond ingaan, maak hom onrein nie, maar wat by die mense mond uitgaan, maak hom onrein. Hulle het aanstoot geneem oor wat jy gesê het. Maar hy antwoord en sê vir hulle, elke plant, vers 13, wat my hemelse Vader nie geplant het nie, sal ontwortel word. Onthou is dit net nou, die ander skrifgedeelte wat ek gelees het Jesus gesê, 'n boom kan geen slegte vrugte dra nie, en 'n goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom kan geen goeie vrugte dra nie. Toe praat hy ook van bome. En ons moet verstaan dat die mens is 'n planting van die Here. Ons is bome wat deur die Here geplant is. En ons produseer vrug. Maar die vrugte wat ons produseer is in die grootste mate dit wat ons sê, dit wat ons praat. Nou sê hy sê, maar hy antwoord hulle, toe hy gehoor het, die fariseërs het aanstoot geneem. Elke plant wat my hemelse Vader nie geplant het, die sal ontwortel word. Laat hulle staan. Hulle is blinde leiers van blindes. En as 'n blinde ander blinde lei, sal hulle albei in die sloot val. En Petrus antwoord en sê vir hom, verklaar vir ons hierdie gelykenis. Nou, as Jesus praat van die blindes wat ander blindes lei,
Dan praat hy nie van die mense wat ons hier langs die pad sien, met die wit stokkies, die blindes wat met die wit stokkies loop, en wat deur honde gelei word nie. Hy praat en hy sê in effek, hierdie mense het nie 'n openbaring oor die goed wat hulle preek nie. En omdat hulle nie 'n openbaring het van die goed wat hulle preek nie, verstaan hulle dit nie regtig nie, en sal hulle, soos die een blinde wat die ander blinde lei, altyd die sloot val. Alright, nou, en Petrus antwoord en sê vir hom, verklaar vir ons hierdie gelykenis, maar Jesus sê, is julle ook nog sonder verstand? Begryp julle nog nie, dat alles wat in die mond ingaan, in die maag kom en in die heimlikheid uitgewerp word nie. Maar die dinge wat uit die mond uitgaan, kom uit die hart, en dit is dit wat die mens onrein maak. Ok nou, dit wat ons sê, dit waarna ons luister, kan nie net ons self besoedel en onrein maak nie, maar ook ander mense, wat daarna luister. Dis lewensbelangrik, dat ons dit sal verstaan. Onthou Jesus sê op 'n ander plek, hy sê, julle is alreeds rein, deur die woorde wat ek tot julle gespreek het. Nou ek wil hier net op dit wys, dat Jesus praat, toe hy dit sê, het hy gepraat aan die einde van sy aardse bediening, en daardie skrif is nie op almal van toepassing nie. Daardie skrif is van toepassing op iemand of op mense, wat al vir 'n tyd lank, in daardie geval was het oor die 3,5 jaar, wat die disippels blootgestel was aan Jesus se prediking en aan sy lering, en hy kon toe aan die einde van sy aardse bediening vir hulle sê, julle is alreeds rein deur die woorde wat ek tot julle gespreek het. Is baie belangrik. En die reinigingsproses wat ons betref, onthou ek sê, wanneer ons weergebore word, die Bybel sê, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel, die ou dinge het verbygegaan en alles het nuut geword, dan praat hy van die mense gees. Ons siele moet vernuwe word. Ons moet ons verstand, wat deel is van ons sielsarea, moet ons herprogrammeer met God se woord en met sy gedagtes. Dis wat moet gebeur. En daaroor is daar woorde in ons woordeskat, wat ons moet uithaal, gedurig moet uithaal, en ontslaaf van moet raak. Gedurig ontslaaf van moet raak. En hoe meer ons soos God praat, en hoe kragtiger gaan ons wees in ons bediening, en hoe meer effektief gaan ons wees in die uitvoering van ons bediening op die aarde. Is baie belangrik dat ons dit sal verstaan. Luister nou mooi. Jesus sê, of die Bybel sê, Jakobus sê, hy sê, as iemand onder julle meen, Jakobus 1 vers 26, as iemand onder julle meen, dat hy godsdienstig is, en sy tong nie in toom hou nie, maar sy hart mislei, die godsdienst van hierdie mens is te vergeefs. Met ander woorde, jy kan betrokke raak, of betrokke wees, by al die aktiwiteite in jou kerk, om die armes te versorg, om die ou mense te versorg, in die bidure, in elke opsig kan jy betrokke wees. Jy kan bid, en jy kan ander mense leer, en jy kan alles doen, al die aktiwiteite, maar as jy jou tong nie in toom hou nie, sê die Bybel, is jou godsdienst te vergeefs. Alright, tot volgende keer, ek seën u, mag die genade en vrede van God vir die kragtig vermeerder, wat na hierdie aanbieding geluister het. Tot volgende keer, die Here seën u.